Die heilige van die dag vir 2 Februarie is die heilige Adelbald van Osterwand, ook bekend as Adelbert. Hy was 'n 17de eeuse edelman wat in Noord-Frankryk gewoon het. Adelbert het 'n deegsame lewe as Christen gelei in 'n tyd toe die Christendom aan die versprei was na die landelike gebiede. 'n Groot deel van sy lewensverhaal is deur die plaaslike tradisie behoue en hy word veral onthou as 'n voorbeeldige lekeman wie se geloof sy openbare en private lewe gelei en beïnvloed het. Adelbert is in 'n adelike Frankiese familie gebore en hy het later eiendom in Osterwand, 'n streek geleë tussen die hedendaagse Arras en Douai in Noord-Frankryk geërf. In plaas daarvan om sy posisie vir voorreg te gebruik, het hy hom toegewy aan die diens van die kerk en die armes. Adelbert was bekend daarvoor dat hy kloostergemeenskappe ondersteun het en gasvryheid aan reisigers en mense in nood gebied het. Sy lewe weerspieël die vroeë middeleeuse ideaal wat Christen adellikes getoon het. 'n Ideaal wat met nederigheid, liefdadigheid en verantwoordelikheid gekenmerk was en wat gesê het dat hulle verantwoordelikheid geneem het vir die welsyn van die minderbevoorregtes. In die jaar 652 het Adelbert godsdienstige hervorminge in die Gascon-streek begin implementeer. Sy skoonfamilie het bedreig gevoel en geglo dat hy hulle mag in die streek wou ondermyn en hulle het hom laat vermoor. Sy vrou Gertrude het haar familie se eise dat sy weer moes trou egter ook van die hand gewys. Sy het haar lewe as abdis van die klooster wat sy en haar man Adelbert saam gebou het, deurgebring en word deur die Katolieke en Ortodokse kerke ook as 'n heilige erken. Hulle 4 kinders word ook as heiliges vereer. Sint Adelbert het sy lekeroeping ten volle geleef deur sy gesin te dien, die kerk te versterk en deernis te toon aan die kwesbaarstes. Sy voorbeeld moedig elkeen van ons aan om heiligheid na te streef in ons daaglikse doen en late en verantwoordelikhede wat aan ons toe vertrou word.